Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus hier in Johannes 15. Ons is vandag by vers 18. Hy sê, Jesus het verder gegaan. Mense wat nie Christene is nie, gaan die wêreld vir julle moeilik maak. Maar troos julle daaraan. Hulle het dit al met my gedoen. Hier is daai bemoedigende, maar toch moeilike woorde van julle gaan vervolg word. Julle gaan in hierdie lewe moeilikheid hê. Ons is so lief vir 'n evangelie wat net sê, geen moeilikheid. Alles sal goed gaan, alles sal beter word, alles sal uitwerk. Jesus het dit eintlik nooit gesê nie. Jesus het eintlik baie meer gesê. Julle gaan swaar hê, daar kom vervolging, daar kom pyn. Omdat julle my kinders is, gaan mense nie van julle hou nie. En dan daai bemoediging op die einde, maar troos jou. Hulle het dit eerste met my gedoen. En hier is die antwoord. Hoe kom jy deur dit? Hoe werk jy deur vervolging, onregverdigheid? Hoe werk jy deur al hierdie moeilike uitdagings in die lewe? Hulle het dit eers met Jesus gedoen. Jy gaan vind jou rus, jou troos, jou hoop. Jy gaan vind nuwe krag in jou verhouding met Jesus. Hy waarsku jou, jy gaan seer kry, maar hy sê ook kom dan na my toe. Hulle het dit eers met my gedoen. Ek kan jou help. Kom ons gaan nou na Jesus toe. Oor al hierdie seer, vervolging, onregverdigheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, vir die afgelope 2000 jaar word Christene vervolg. Alle plekke, gebiede, maniere. En Here, elke keer as dit gebeur, skrik ons. Elke keer is ons binneste in 'n storm as ons deur hierdie goed moet werk. Maar Jesus het ons gewaarsku. Dit kom. Maar hy het ook gesê, kom dan na my toe. Ek is die man wat hulle eerste vervolg het. Here, en daarom, gee ons daai krag, gee ons die krag van Jesus om deur enige onregverdige vervolging nog staande te bly. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.